Goeiedag julle en welkom by hierdie oordenking. Ons kyk terug en ons reflekteer op die week wat was. Ons reflekteer op al die maniere waarop God ons hand gevat het, waarop hy ons gelei het en hoe hy ons herinner het aan ons geliefdheid en ons tot 'n dieper storie, 'n groter storie genooi het. Ons teksgedeelte vir die week was daai kragtige woorde van Paulus in Efesiërs 2 vers 10. Maar vandag wil ek dit vir ons in Engels lees uit die New Living Translation, want dit sê dit eintlik so kragtig. Dit lees: For we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so that we can do the good things he planned for us long ago. 'N Vriend van my het my jare terug gewys dat hy woordjie in die teks wat ons gelees het as masterpiece, dat hy woordjie eintlik afkomstig is van die Griekse woord poema, waarvan ons die Engelse woord poem vandaan kry. En dit sit vir my 'n ander spin op die teks as ek dan lees, dat nie net is ek God se hande werk nie, maar ek is sy meesterstuk en ek is sy gedig. En dit het my altyd bygebly. Die wete dat ek 'n gedig van God af is vir hierdie wêreld. Dat my lewe, my werk, my roeping, my storie, my tekortkominge, dat dit alles deel vorm van 'n gedig wat hierdie wêreld nodig het om te lees, nodig het om te leer en te verstaan, sodat hulle hom in en deur my kan sien. Nou miskien het jy in die week nie heeltemal soos God se gedig opgetree nie. Nie heeltemal as God se meesterstuk opgetree nie. En dalk voel jy skuldig dat jy nie genoegsame tyd met God of met familie of met jouself deurgebring het nie. Dalk het jy mooi ideale gehad vir jou lentreis in die week, maar die lewe het gebeur, kinders het gebeur, werk het gebeur, nuwe ervarings en curveballs het gebeur. En hierdie oomblik van pause is dalk jou geleentheid om toe te laat dat jou siel bietjie by jou liggaam kan aansluit en die twee van mekaar in eerlikheid kan sê, ek het jou gemis. Ek het ons koneksie met mekaar gemis hierdie week. Kan ons net rustig word en mekaar herinner aan wat waar, aan wat goed en wat mooi is oor onsself. My 15 maande ouwe seentjie is besig om tande te sny en hy kry nie altyd die tyd om net rustig in die nag te slaap nie. En dit beteken, ons het die tyd om rustig te slaap in die nag nie. Dit beteken, ons het die tyd om regtig te pause en rustig te wees en te reflekteer oor die dag of oor die week en stil te word voor God nie. Maar ek het met alle eerlikheid, met alles van dit, kan ek na die lewende Here toe gaan en sê, God, hier is ek nou, met al die warboel van emosies en alles wat ek die dag moet aanpak, ek is nou hier by u. Want jy sien, God kan net dit wat in ons diepste binneste transformeer, wat ons bereid is om met eerlikheid na hom toe te vat. Wat is dit wat jy hierdie week met eerlikheid na hom toe moet vat? Moet jy dalk jou perfeksionisme na die week se reis na hom toe vat? Moet jy dalk jou vergelykingsspeletjie na hom toe vat? Moet jy dalk jou verwronge verstaan van jou Godgegewe identiteit na hom toe vat? Hy kan alles van jou vat. Sy bors is sag genoeg om dit te absorbeer. Ons vrae en ons vrese, ons ego en ons vals nederigheid, hy kan alles van ons hanteer. Hy kan dit hanteer omdat hy ons oneindig liefhet. Ek het jou lief met 'n liefde wat nooit ophou nie, is sy woorde oor jou. En in my eie tyd met God, in my gejaagdheid, het ek vir my 'n gebed geskryf wat my gehelp het om elke keer wanneer ek disconnected voel, kan ek daai gebed lees. En miskien is daai gebed van waarde vir jou, dat jy ook in jou gejaagdheid, in jou wonder, in jou vrae, in jou, ek kan nie by die Here uitkom, ek kan nie stil word, ek het nie genoeg kapasiteit dat my liggaam en siel by mekaar kan aansluit nie, kan jy ook die gebed opnuut weer oor jou eie lewe lees. Miskien leer jy ook om weer opnuut om alles
by God se voete neer te lê en te rus in sy liefde vir jou, in sy roeping vir jou, in sy gestuurdheid vir jou. En jy kan rus in die wete dat ek niks meer of minder voor hom hoef te wees nie. Kom ek vat 'n oomblik en ek bid die gebed oor jou, dat jy dalk weet, jy is ook God se geliefde handewerk en dat jy geroep is, gestuur is om 'n roeping uit te leef. Kom ons bid saam. Here God, laat iets vreugdevol en iets dringend in my binneste gebeur. Laat iets wat ontkiem soos geloof en hoop, laat iets gebeur soos 'n golf van bewuswording van my drome, van my seer, van my onderdrukte kwaad en ander emosies. Maak my bewus dat alles van wie ek is, mens, geestelike wese, lomp en fiks, dat dit alles onder u genade toegevou is. Leer my om gereeld my skoene uit te trek en op die heilige grond van my tekortkominge ook u daar te aanbid en te bely. Hier is ek, Here, werk in my. In Jesus naam. Amen.